Amen. Lekker om by julle te wees. Amen. Nou hoor ek veel hoor dan my naam. Ja, Pastor Flip. Amen. Hy was 'n moeilike man nie. Direk. Pastor, jy het ons op ons knieë gehou hier maar, want ons was baie lief vir jou ma. Amen. Ons is geweldig lief vir jou ma en ons het gesien hoe jou ma rondhalen agter jou om jou te red, om jou te keer, om jou te save. Daarom kon ons nie anders het. Die dag toe hy by die hekkie vir my kom sê, oh, Direk, praise Him. ja, ek het toe gedink. Pas die Israel man hy oggend doodgemaak het. Maar die Here, onthou die Here is die Here. Hallelujah. Ek gaan nie vanoggend vir die lank ophou nie. Amen. Maar ek dink ek het 'n boodskap vir die kerk. Halleluja. Ek dink ek het 'n boodskap. Miskien nie vir die kerk nie, maar vir iemand. Ek gaan nie lank ophou nie. Ek gaan praat uit Psalm 23. Is 'n bekende gedeelte. Halleluja. David, toe David hierdie Psalm skrywe. Oh, as hy dit is hier. Toe David die Psalm skrywe, Psalm 23. Toe sy so bewus van God se almag. Ja. Hoor jy, hy was in daai moment was hy so bewus van die grootheid van hierdie God. Wie hy dien. Halleluja. Daarom sê hy in die begin, hy sê die Here is my herder. Ek sal niks mis. Ja. Hy weet. Hy weet, maar dis nie waaroor ons wil praat nie. Hy weet. En daar gaan hy aan. Daar gaan hy aan, daar gaan hy aan, daar gaan hy aan. Dan gaan hy aan en sê hy laat my. Oh, halleluja. Hy gaan aan, hy gaan aan. Hy besing die grootheid van God. Hoor jy, sien jy hierdie God wat daaroor kan praat? Halleluja. Sien jy hierdie God? Oh, die almagtige God. Ons sien hom daar, maar sien jy hom in jou lewe? Ons sien hom daar. Ek sien hom in die pastor se lewe, ek sien hom in die ek sien hom in hy, maar sien ek hom vanmôre in my lewe? Oh ja. Ja. Ek vra jy, sien jy vanmôre die God in jou lewe? As jy hom nie in jou lewe sien nie, wil ek hê jy moet vanmôre haas maak. Jy moet vanmôre ja, haas maak. Dan gaan hy aan, pas, dan gaan hy aan, dan gaan hy aan. Dan kom hy by nommer 5. Nommer 5. Dan lees die Psalm so. Hey. Hy sê, Al diese dinge so. U laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teestanders kyk. Swaar. U ontvang my soos ek. Sê u ontvang my soos 'n eregas. Halleluja. O, u ontvang my soos 'n eregas. Halleluja. Dina, weet jy wat ek lees hierdie gedeelte. Nou een ding wat betref, ons wil nie alleen sit nie. Nie een van ons wil alleen wees nie. Ons moet altyd 'n maatjie. Ah. Weet jy, ons stop tyd begin 'n skoot man saam te leef. Ja. Miskien jy bang, maar die idee wat ek vanmôre bring is, ons wil nie alleen wees nie. Dis waar ek wil wees. Vanmôre in die kerk. Ons wil nie alleen wees nie. Gedurende soek ons maatjies, ons wil mense by ons hê. Ek wil nie alleen sit nie, ek wil nie alleen sit nie. Ek wil alleen doen nie, ek wil nie alleen doen. Ek wil nie alleen eet nie, ek wil nie alleen dat. Ek wil nie. Weet jy wanneer ons genooi word? Wanneer ons genooi word. Dit het al met hier gebeur. Moenie hoor maar. Wanneer jy genooi word, dan pak jy wat ding toe. Dan vra jy die ou. Meneer, kan ek u maar vir dinge saam Saambring, ja. Ja. Jo, hy wil. Ons het nou my daggie in Hoston. Sy het 90 geword, my broer. Amen. 90. My suster, nie my suster nie, maar my suster se dogter. Ons het mos saam gewoon toe ons was broer en suster. Maar ja, sy bly, die saam die die hulle het mee gekom. Ah. Dus sy bly in Bontila. Ek bel haar, sê, "Sussie." Ah, sy is moslim ook. Sy is Rashida. Sy sê, "Sida, is jy wat wil?" Sy sê, "Waar jy moet?" Ek sê, "Ons het toe, ons het my niggie. Dis haar auntie, my niggie." Sy die dat sy ben nooit aan my vrou. Two, only two, only, only, only. Only two. Only two. Maar ja, maar as jy daar aan die ete wie se gaan hanteer. Sy raai dat ons eie kos aan nie. Laat ons gaan oorbly en dan is maar ja, nee, maar dit praat van jou. Bly jy nie. Ek sê waar, hy sê. Sê jy moet daar ons saam gaan. Ek sê maar dit te weer nooi. Moet daar ons saam, jy sal moet 'n plan maak. Raai maar dan dat ek bel, ek stel my sus, ek sê waar hoor, sy stuur my na die ander een toe. Hy het stuur my na die boeta toe. Ek kom by die boeta, hy sê vir my, "Boeta, bel vir dinges. Sê waar ek sê, sy moet Rashida se naam opsit." Sy het 'n klomp storie, ja, maar 'n klein storie, waar. Ek sê maar, jou broer het gesê, jy moet Rashida se naam. Maar sien jy die ongerief? Ja, ongerief. Sien jy die ongerief? Dat iemand by jou Wat die host moet doen om vir jou maatjie 'n plek te maak. Wat jy Jo, wat 'n boodskap, joh. Ek prys die Here. You are invited. Ek bel vir haar, ek sê, "Was jy daar? Jy kan saam gaan." Sy sê die wolke. Sy sê moet daar wat koop mense. Dan nie. Maar sy weet nie wat 'n ongerief aangegaan was om haar te akkommodeer. Ek het 'n huis gekry waar ek en my vroutjie kan oorslaap. Nou kos ek nog 'n probleem. Nou behou my Ons son. baie bewaai tussen sy moet oorslaap. Sy ry saam met my. Hy is al die was bly. Jy moet ek slaap, maar julle slaap. Ja, nou. Sien jy die ongerief? As iemand saam ja. Wanneer jy genooi word, halleluja, dan bring jy iemand saam. Maar weet jy wat gebeur nou? As nog goed dat ons verpak is ons die ongerief. Nou, my broer en my suster, wat kyk baie pragtig na my. Sien jy dat wanneer jy genooi word, dan word vir jou voorberei. Yes. Amen. Hallelujah. Hey, berei. Gaan weer na die Bybel. Berei. My Bybel sê, as jou Bybel anders lees, dan lees jy dit gou vir ons. My Bybel sê, "U laat my by 'n feesmaal aansit." U laat my by 'n feesmaal aansit. Wat sê jou Bybel? U berei die tafel voor my aangesig. U berei vir my 'n tafel. Ja, U laat my by 'n feesmaal aansit. Is daar nog iemand anders? Nog iemand anders? Maar kyk na dit, kyk na die prentjie. 'n Feesmaal. Wat is 'n feesmaal? Hoor jy, 'n feesmaal is wanneer iemand vir jou uitnooi en hy sit die beste vir jou voor. En daar's no limitation. Hey. No limit. Hey. Feesmaal het geen limit. Jy kan nog huis toe neem. Doggy bag. Dis 'n feesmaal. Maar nou, daar's perke aan wat is vir jou voorberei. But when you bring someone else, You must say. you have to share. Hey! Ek You kan have to share. You have to share. Dis hoekom ons al die, dis hoekom ons kan nie vol gerak, vol geëet raak wanneer ons in 'n bediening Ons sit. moet deel, ja. Ek bring iemand saam wat ek moet deel. Maar God berei die tafel vir jou voor. Maar nou moet jy joune deel met iemand anders. En dit vat so lank voordat jy gevul raak soos God jou wil vul. Here, ek prys U, Here. But you had the opportunity on that day to fill yourself met al die heerlikheid en goedheid wat God vir jou voorberei het. Maar jy mis dit omdat jy wil nie alleen wees nie. Jy mis dit omdat jy wil nie. O, jy mis dit omdat jy nie. Ek sê dit nie vir dag sê, maar nou gaan my vrou nie meer saam nie. Dis nie wat ek sê nie. Ek sê wanneer die Here jou nooi, wanneer God jou nooi, dan het hy met jou 'n saak. Amen. Amen. Onthou dat die Here, die Bybel sê nie hier dat hy berei 'n tafel Vir julle voor. Hy sê dit nie in die woord nie. Hy sê nie ek berei 'n tafel vir Jan en Sakie nie. Hy sê ek berei 'n tafel vir My. vir my. Vir wie berei jy 'n tafel? Vir my. Ek sê weer vanmôre met my dienaars, my liefde kinders. Ek sê dit vanmôre. O, oh, haleluja. Kom ons kyk oor aan die kinders. Wat is ons nou? 80. 80. Joe. Dis jy 4 jaar oor aan ek. Maar die Here nooi ons vanmôre nie na danspartytjie toe nie. Nie na siekbed toe nie. Nie na dit toe nie. Hy nooi jou na feesmaal toe. Hy wil hê jy moet kom aansit. Jy kom, alles is klaar. Ai, ai, Amen. Alles is klaar. Ons prys U, haleluja. Onthou nie wat gebeur nie. As jy nie kom nie. As jy nie opdaag nie. Wat sê die Bybel? Hy stuur die knegte na die lande toe. Ja, gaan kyk hoe die Na die smokkelhuise. Na daai plekke toe. Nooi hulle, ja. Want die tafel is gedek. Ek doen 'n beroep vanmôre op jy. Amen. Die tafel is gedek. Moenie mis vanmôre nie. Moenie mis vanmôre nie. Die tafel is gedek. Ek sê vir jou, dit is 'n feesmaal. Jy kan huis toe neem. Al is hy by die huis, al is sy by die huis, jy neem ons. Maar sorg dat jy daar is. Amen. Dis my boodskap vanmôre as jy nou. Dis my boodskap. Amen. Hy berei 'n tafel voor my aangesig. Teenoor my teestanders. Die hy maak hulle soendaar. Hy maak hulle soendaar. Net om te dink. Net om te dink. Want nou, baie van hulle sê vir wat jy na die feesmaal daar sê hulle vir jou. Jy hoor waarskynlik. Suster, wat so maar van my ook, man. Ja, dan moet jy bid. Want jy gaan na die feesmaal. Maar as jy nie gaan nie, gaan daai ou gehaal word, daai ou. Daai ou gaan gehaal word. En weet jy, jy mis big. You're gonna miss big. Hey. Die Here is vanmôre hier. Halleluja. Dis jou saak. As mos nou net my invitations nie. Maar ek gee jou vanmôre uitnodiging. Die Here is hier vanmôre. Amen. Nie vanmôre rondkyk nie. Nie vanmôre iemand soek om saam met jou te gaan nie. Of vanmôre, as jy vanmôre was sit aan die tafel. As jy nog nooit aan so 'n feesmaal deelgeneem het nie, is gedek vanmôre. Halleluja. Vader, in die hemel, aan wie die lof en al die eer. Dankie vir die feesmaal. Dankie vir die voorbereide tafel. Here, ons gaan deelneem aan 'n tafel wat vir ons voorberei is. Die Bybel sê so dikwels. Wanneer julle aan daardie tafel deelneem, halleluja, moet dit wees dat die Here het dit voorberei. Die Here het dit voorberei met sy gebreekte liggaam Halleluja. en sy bloed. Prys die Here, dat ons gevuld sal wees met die heerlikheid wat U vanmôre vir ons bedien in die heilige naam van Jesus. En hy berei 'n feesmaal vir my. Here, laat ek nie vanmôre rondkyk nie. Laat ek kom en deel hê aan die feesmaal van die Here. In Jesus naam. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Here, môre moet jy aan die feesmaal. As iemand môre voel dat die Here moet so 'n bietjie in die fees praat, nie vanmôre as my please, manne en vroue wat hier kan. Die Here seën vir julle. Amen.